겁니다. Gina, dit was nou lekker hè. Nou is jou broodjie pap gedruk, hè, Pinocchio? Huh? O, gonna tog my ou broodjie. Nou is hy plat soos 'n pannekoek. Oh, ek voel nou so moeg, Mario, so moeg en so honger. Ja, ons het daar laas is ordentliks geëet, ou maat. Ja. En wat van my? Ek voel of iemand my arme maag teen my rugwervels vasgeplak het. En wat van my arme ou bene, hulle wil nie meer loop nie, Mario. Ag mens, ek is gedaan. Ek kan nie meer. Ah, ek is jammer, Mario, hoor. Ja. Ella, kyk waar jy gaan sit, nee. Huh? Iets ruik besonder lekker wie. Dis waar, ja. Vars brood. Lekker nee. O, dit smaak wonderlik. Kyk wie kom daar aan, die sluwe jakkals en sy ouma die straatkat. Huh? Sluk jou brood gou, Tina, gou. Ja. My ou pikkie is te klein. Ek dink is in. Dis daarom snaaks, die reuk het verdwyn. Waar is dit nou? Hè? Kyk wie's daar. Hy wil jy meer, dit is Pinocchio. Kou jy dalk ietsie? Ons doen mondoefeninge, net Tina. Oh, vir my het weer geruik of iemand iewers hier rond 'n vars brood sit te eet, ja. Ons maak so om ons tandvleis gesond te hou. Nou reken 'n bietjie, wie het al ooit van mondoefeninge van mense tandvleis gehoor, hè? So nou is die mondoefeninge verby. Nou kom die beenoefeninge vir ons twee se voetsole, net Gina. Dis reg. Nou ja, totsiens julle. 1, 2, 3, 4. Pinocchio moet dink ek's dom. Ja, wag. Hy sal nog betaal. Maar voor ek hom straf wil ek eers ietsie eet. Kom. Ja, Hi Mario, kyk net gou wat kom maar voor in die pad aan 'n perdewa. Ek sien ja. Hy is lekker volgelaai. Ek wonder wat al daar op is wie. Kom weg is ons. Ja. Ja. Dit lyk na kos. Reg, kom en maak 'n plan en gap vir ons daarvan, hè. Jy vat die woorde so uit my mond uit. Ag, ons tweeetjies pas daarom goed by mekaar, né Mario, hè? Ja. Ja. Waartoe gaan hulle nou met die kos waar? Jy vra nog, hulle neem hom nou bult op en dan moet hy weer bult af. Maar hulle kan nie weer hier af nie, kyk daar. Dis waar. Daar's 'n hoë kraans en hy loop reg oor die pad, dis aan baie snaaks. Sê. Ja. Nou is dit aan die werk, manne. Wat maak hulle daar? Ek gaan kyk. Laat hom kom hier. So, daar is hy nou. Nou ja, toe kom man, ons kan maar die goed begin aflaai. Nou ja. Kyk, hulle dra die goed daar in die grot in 'n sekere soort pakkamer waar hulle die lekkerste kos bære. Hoekom steek hulle goed daar weg? Hulle weet dan nie as ons loer vir hulle nie. Huh? Hulle is weg. Nou is almal diep in die grot in. So ja, daar is ons nou klaar. Hoor jy, hulle kom nou weer uit. Nou kom, laat ons aanstoot, dan is ons voor donker weer thuis. En dan steek ons op pad miskien 'n dop, of hoe lyk dit? Ja, dit sal. Ja. Ry. Ja, maak dat julle wegkom. Kom en as werk. Reg, Mario. Mens, maar dis 'n swaar ou klip. Hy is soos 'n neet. Ag, arme ek. Wat so swaar met werk op 'n holmaag. Wag 'n bietjie. Dis dalk glad nie kos wat hulle weggesteek het nie. Wat bedoel jy? As die dorp deur aan die kant lê, sal ons hele kos hier kom wegpakkie. Ag nee, moet tog nie so sê nie, al weet ek ook is waar, ag ek is so honger, ja. Ag, toe maar wat, daar's waardevolle goed daar binne, so spaargeld en goud. Dink jy daar's 'n waarvol van goud en spaargeld daar? Dis net wat ek dink. Ja, hoe gaan ons daar binne inkom om die spaargeld vir ons te vat, want jy weet self, daai boer het albei deure gesluit. Ons sal maar daar moet inbreek. Dink net, dis ons albei miljonêers. Miljonêers. Ons sal dan so baie geld hê, sien jy? Dan stig ons 'n hele koninkryk van jakkalse en katte. En as ek en jy die twee groot konings. Dan is ek natuurlik nie meer die skelm jakkals nie. Daar mag niemand my ooit weer die nare straatkat noem nie. Ja. Kom aan die werk, ja. Nou trek. Nou, kom. Kom, Mario. Trek kom. Ag, man. Wag, ek klim nie op, ja. So, ja, nou. Trek hy op. Trek. La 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 la. Ek kan balanseer. Jy kan nie hou Tina. Hi Pinocchio, ek wonder nou net wat van daai sluwe jakkals en sy ou maat geword het. Die twee ou skelms is seker weer besig om iemand 'n poets te probeer bak. Ek is bly ons twee is van hulle ontslae. Ja. Ag, ja, ons kom ook nie verder nie. Ek bly lê nog hier van die hongerte. Ja! Ag Mario, hoe maak ons nou met daai dinge? Ag, toe maar wat, ons sal hom wel baas raak. Bring daar 'n rots en kap hom. Kom. Ja, kap, kap, kap. 1, 2, 1, 2, en kap. 1 en 2. Kap. Nee. Oeh, man, nou kan jy daarvoor betaal. Grawe onmiddellik 'n tonnel. Tonnel, ja. Ja, toe maar, ek sal jou ook help. Jy gebruik altyd alles. Nee, is nie wat. Ek kan regtig nie meer, Mario. Ons maar moet opgee. Nee, wag, kom ons vra iemand om ons te help. Wat van Pinocchio, Gat? Nee, Mario, man, want dan sal ons hom dalk 'n derde van die spaargeld te goed moet gee. Dan is my naam nie meer Mario nie, jy ken my sleg. Kom. Nee, ek wil liewer die skat oppas. Ag, moenie laf wees nie. Maar sê nou maar Pinocchio is op pad hierheen. Nee, hy het ander pad geloop. Kom nou. Hoekom is hy altyd so baaspelerig? Nou ja, wag daar vir my. Pinocchio! Pinocchio, wag, Pinocchio, net 'n bietjie. Ha? Ons moet vir jou iets sê, Pinocchio, dis belangrik. Hier kom die jakkals in die straat, Katina. Ja, pas op vir hulle, want ek weet daai twee wil net weer vir jou 'n streep kom trek, Pinocchio. Ja, ek weet, of dink jy ek's dom? Jy's gelukkig dat ons jou nog betyds gekry het. Luister, ons het iets wonderliks uitgevind, Pinocchio. Dis waar, dis iets wonderliks. Luister, ons weet waar ou Geppetto is. Ons het toevallig op hom afgekom. Wat? Het julle twee ou Geppetto gesien? Ja, nou weet jy waarom ek vir jou gesê het ons het iets belangriks uitgevind. Ja, maar waar was hy toe julle hom gesien het? Nee, Pinocchio. Oh, hulle gaan my nie kil nie. Wel, hy was besig om by die bergpad op te loop. As ons nou gou maak, dan sien ons hom miskien nog. Dis baie gaaf van julle twee, maar ek het nie nou tyd nie. Ja? Totsiens. Wat het dan oor jou lewer geloop en ons doen nog die moeite om vir jou te kom sê, want ons moes al ewig van jou hoor hoe graag jy weer by ou Geppetto wil uitkom. Ag, foei tog, jy moes hom gesien het, die arme ou man. Daar waar hy geloop en roep het, waar is my Pinocchio? Ja, dis net so Pinocchio, hy verlang so vreeslik om jou weer te sien. Jy moet na hom toe kom. Ek glo julle nie, want die vee het myself gesê waar Geppetto is en daarom loop ek en Gina nou soontoe sien, want Geppetto is nou by die see. Maar my liewe genade, wil jy vir my sê ons het nou net 'n spook gesien? Ek weet wat, die liewe ou feetjie het sommer 'n grappie met jou gemaak. Dis reg, sy het jou been getrek, sommer net vir die grap. My vee maak nie grappies en vertel nie leuns nie. Ja, en nou los julle ons uit met al julle leuns, dis nou genoeg. Die gifpil het geen respek vir haar meerderes nie. Waar kom hy daar nou om haar te kojawel? Haar te kojawel, ja. En wanneer het die goeie vee vir jou gesê waar die arme ou Geppetto is? Ag, wat, ek het dit sommer gesê, want ek wou hê hulle moet ons uitlos. Aha. Ah, toe nou, Gina, kom ons moet nou maar weer loop. Dit was 'n slim plan, Pinocchio, maar dit was nie mooi van jou nie, want jy weet jy mag nie jok nie. Ja, toe maar, dit was net 'n ou wit leentjie. Pinocchio. Oh, Pinocchio. Ag, waar is jy, my liewe ou seentjie? Waar is jy? Pinocchio, my kind. Waar is jy? Pinocchio. Ag, waar is jy, Pinocchio? Dis mos Geppetto. Pinocchio, ag, waar is jy tog? Pinocchio. Ai, kom Geppetto, my liewe Geppetto, hier kom ek. Geppetto, wag vir my. Wat praat hy nou van Geppetto? En nou? Pinocchio, kom soek jy hom hier? Dink jy Geppetto loop hier in die bos rond? Ja, ek het hom self hier tussen die bome gesien. Daar's my liewe Geppetto daar voor, sien jy? Pinocchio, Pinocchio, my ou seentjie. Ah, dis regtig hy. Wag vir my Geppetto, wag my liewe Geppetto, kom ek, kom. Hier sit nou. Dis tam snaaks. Ek het hom hier sien loop. Nee, ek moet sê, jy het mooi toneel gespeel, want jy tot daar die snipperige eend voel ook op die bos gelê. Dis waar, Mario, dis waar, want daai ou bekkie het sommer so oopgehang. Maar ek sê dan vir jou, dis maar ongemaklik met so 'n ou klein neus saam, ja. Hallo, Geppetto. Toe, hy roep vir jou, jong. Gatto, hy moet jou weer sien loop. Met plesier. Geppetto, Geppetto, antwoord my. Waar is jy? Hier is ek, my kind. Hallo. Daar's Geppetto. Weer 'n pragtige vertoning. hè? Geppetto. Oh, hy is alweer weg. Geppetto, ek weet jy's hier. Antwoord my, waar is jy? Hallo, Geppetto. Hier's ek, Geppetto. Kom tog asseblief weer, liewe Geppetto. Hy reken nou net dat ons mekaar weer hier raakloop. Ah, Jy moes al vandag aan die kus gewees Die het. vee tog laat weet is waar Geppetto het is. julle Geppetto ergens in die bos sien loop? Ja, ons het hom net toe nog hier tussen die bome gesien, hè, Gatto. Ja, Mario, Geppetto was hier, maar toe het hy mos in daai geheimsinnige grot verdwyn. Wat? In 'n geheimsinnige grot? Waar is die grot? Waar? Kom saam, dan wys ek jou waar die geheimsinnige grot is. Baie dankie, Mario, baie dankie. Ek is skaam dat ek nie julle storie oor Geppetto geglo het nie. Moenie vir my kwaad wees nie, Gatto. Kom, gaan wys my nou waar die grot is. Waar? Ag, maar natuurlik sal Schalk, want ons is mos nog altyd goeie vriende en goeie vriende met mekaar, ja. Ag, maar die Pinocchio is 'n skat om ons te help om ons skat te kry, hè? Luister, nou ja, dan moet ons nie meer tyd mors nie. Kom. Wag vir my, Pinocchio. Kom, oomie sal jou help. Hier kom ek, Geppetto. Hier kom ek. Moenie bang wees nie, Geppetto. Ek is nou naby jou. Geppetto! Hou vas, anders val jy af, skatlam. Hier kom ek, liewe Geppetto. Hier kom ek, Geppetto. Wag nie so vinnig nie, Pinocchio. Ons moet hier langs opgaan. O, Sien jy, daar is die grot. Maar hy is aan toe. Hoekom dan? Iemand moet dit agter hom toegesluit het. Ah, Hy is baie swaar om oop te kry. Ek weet wat ons het self vroeër probeer om hom Jou oop te simpel ding. Geppetto, Geppetto, maak oop, is Pinocchio, maak oop, Geppetto, dis ek. Nee, moenie klop nie, jy maak die hele wêreld wakker. Die grot loop reg deur hierdie berg sien en die mense gebruik dit as 'n voetpad na die volgende dorp toe. Maar nou jok jy alweer. Maar dan kan hy dalk al op die dorp wees. Ja, dis moontlik, maar dit help nie om hom hier vandaan te roep nie. Die beste plan is om 'n tonnel onderdeur te grawe, dan kry jy daar binnekant 'n voetpad en volg Geppetto. Ja, dis 'n baie slim plan. Ons sal jou help. Ah, sal julle regtig? Ah, ons het tog saamgekom om jou te help. Ja. Oeh, nee, wat dit help nie. Ek sal 'n ander plan moet maak. Loop jy dan nou weg? Nee, ek gaan die deur oopbreek. Ou sal ek jou wys. Ja, ek kan sien hoe hy buig. Hy's nou nog oop. Ja, hy roer, Gina is reg, hy roer al. Hou so aan, hou so aan. Jy gaan tog nie nou jou onder kry nie, Nog net né? 'n paar sekondes dan breek hy Pinocchio. Net 2 of 3 sekondes dan is ons miljonêers, ja. Jou baby. Druk hom in. Druk hom in. Dis sy my so sterk is. Ja, gaan dit aan, daar is nou lekker grondgat in, ja, gaan aan. 2, 3, ja. Dis hy. Ah, ah, vinniger, vinniger. Dis hy. Daar is hy. Dis hy, dis hy. Lekker, lekker. Ja, ja, sy toe Pinocchio. Vinniger, vinniger, vinniger. Ai, dit brand. Ha? Dis wat ons wil hê. Ons brand hom af. Kom kat hoe droë gras. Ja. O, Mario is daarom slim, né, Pinocchio? Hou op met die gepraat, ek wil help my blaas. Ja, wag, ek het 'n plan. Uit met die baadjie. Brand, my vuurtjie, brand, want ek wil by ou Geppetto uitkom. Dis reg, ja. Kom maar. Brand. Brand. Gou, dis die noodsein, wat het gebeur? Gou! En nou? Hoekom hardloop almal? Daar moes 'n brand daar bo by ons grot uitgebreek het. Kyk! Wat? Wow! Verskriklik. Ja, nou het hy gevat. Nou sal ons die geld in die hande kry en dan Gaan ons twee konings word, ek en nou Mario. Ag, my liewe Geppetto. Miskien het een van julle vanmôre sy pyp daar uitgeklop of iets. Ja, miskien het die son geskyn. Ah, daar sê. Daar is hy. Kom Katu. Wag, maak gou Pinocchio hardloop. Jy kan maklik praat, maar ek sal hout gemaak, Tina. Ek sal baie gou vlam vat en brand. Oh. Dis daar alles wynvate. Oh, dis die dorp se wynkeller. Hulle het ons vir die gek gehou, Mario. Kom Tina, nou kan ons ingaan. Geppetto. Geppetto, ek kom, wag vir my, wag Geppetto. Hier. Al die vate het dan net dieselfde ou wyn in. Ek wonder waar die spaargeld weggesteek word, Mario. Dit moet hier iewers weggesteek wees. Ons moet net aanhou soek. Ah, ek sê nou vir jou, ons het ons misgis en ek is die een wat vir ou Geppetto moes namaak en wat nog met daai ou kleines op my gesig moes rondloop. Hou op met klaar, breek nog 'n vat oop. Hæ? Julle skelms het my streep getrek. Nee, Pinocchio, Hier is 'n misverstand, Pinocchio. Ja, goeie jaar. Ek kan wyn wat li maak. Hi, jy. Kom. Ons moet hier uit, ons moet uit. Wat gaan hier aan? Verwag my so aan my. Los my. Pas op, Pinocchio. Kyk net wat hulle met ons wyn gemaak het. Hoeveel werk is aan die nou nie verloor nie. Kom aan manne, hiervoor moet hulle nou boet. Ja, vat hulle. Ja, nou sal julle wys. Ons sal hulle wys. Kom, draai die deure af. Kyk na die gemors. Julle my foodies, nou gaan julle nerve waai. Sê dan vir julle dis nie my skuld nie. Dis hulle wat die vatte oopgebreek het. Dit was nie ek nie. Maar buitendien het daai twee my nog bedrieg. En nou gaan ek net hier so bly lê. Dis wat jy dink, Ventjie. Nee, dis nie reg nie. Ek het nog niks gedoen nie. Kwak, kwak, kwak. Nou is ons regtig in die pekel. Ek sê dan vir julle ek het niks daarmee te doen. Dis waar, dit was jou eie gewees. As ek my eie goeie vee gaan sê hoe onregverdig julle hier vir my gevang het, dan gaan sy julle almal nog toorn in paddas verander. In brolpaddas. Dit was 'n parmantige wyntjie. Ai, toggie maar, dit was 'n aaklige gemors waarin ons nou weer beland het. Hulle het Pinocchio en die jakkals en die kat styf vasgebind en na die dorp toe gesleep, waar hulle voor die hof moes verskyn. Die twee skobbejakke wou net agter Pinocchio skuil, maar dit het hulle niks gehelp nie. As straf moes die kat molle vang, die jakkals muise en Pinocchio moes na die bos toe gaan om daar te gaan hout kap, want hy moes saam met hulle betrap. Maar houtkap is nie kinderspeletjies nie. Die byl was dan baie groter as Pinocchio. Ag, en dan het daar nog so baie ander dinge ook nog gebeur. Maar al wat ek nou mag sê, is dat 'n eekhoorntjie en haar kind 'n groot rol in die volgende storie gaan speel. Maar nou mag ek nie verder vertel nie.